Dis reg. Okay, ons merk gou oefening 1. Daar's nommer 2 en 4. Dis nou maar ou storie, julle weet mos nou met hierdie recording sign is hy in die pad. So behind that recording sign it actually says 3 and then plus 5. Dis hoe kom by die 8. Goed, ja. Yes, you could have, ja. Onthou, ek wys vir jou al die stappe, dis nie nodig dat jy almal hoef te skryf nie. Ek kyk er maar net vir almal se behoeftes. Ja. Hoeveel? Ek het hom reg afgeskryf, nee. Is daar nog van julle wat hierdie gekry het? Ek wil net sê, want dit kan nou wees, ons het mos al baie gehad met die handboek dat daar fout is. So, is fyn. Moenie stres oor die 4, daar's ergens dan nou 10 en weer 'n tikfout gewees. Okay, so at number 4, you first had to get rid of those brackets, nee? Okay, kan ek maar skip? Any questions? Good, there we go. So, sê weer. By number 5, again we had to get rid of the brackets, so I first multiplied in. Goed, en dan vat ek onbekendes links, gewone getalle regs, and then you get rid of the coefficient. Ja. Goed, George, het ek verkeerd gaan. Wag, dat ek gou sien. Ek sien daai na Frans ook so preslik. Ek het hom reg afgeskryf, nee, 7 times n, 7m, 7 maal dit, minus 14. So minus 14, plus, kyk, hier is my fout. Ek het geskryf 3m, dis hoekom. Sorry, dankie. Okay, so dit moet wees 6m, en dan plus 2, okay, so dan gaan dit wees 13m. Okay, dan gaan jy kry 2. Dankie. Okay, so 13, 13 en dan so 2, sorry. Goed, any questions here? Kan ek maar skip? Okay, nou is ons by die breuke. Jy kan nou nie sien agter daai ding nie, but it was 2. So the 2, I made 2 over 1. Met ander woorde, hier moet dit wees 24 of 12. Nee? Kyk nou hier my tweede en ek weet nie rus doen nie. 12. Okay. Goed. Nou is my noemers dwars deur 12. So nou kan ek net gaan kyk na wat bo staan. So 3x minus 4x is equal to 24. En dit gee my minus x. So x will be negative 24. Right, did you guys get that? Good, so kan ek maar skip. Anyone still copying? Right, by nummer 3. Goed, x, nee wacht, kom ek skryf afver. X plus 5 op 3 is gelijk aan 7. Okay, so first things first, we said when you've got a whole number, just write it as a fraction, nee? Goed, nou gaan kyk ons na ons noemers, en ek gaan my noemer maak 3, so dan het ek 3x op 3, en dan x plus 5 op 3, and then 21 over 3. So now I can actually only look at the top part, so 3x plus x plus 5 is gelijk aan 21, 4x, and then I'm taking that 5 over already, so minus 5. So 4x is 16, which means that x will be 4.
Nee, het julle ook gekry 4? Ja. Kyk dit, is ook 'n mens nie van die agter die handboek uit moet afskryf nie, nee. Nee, ek sê nie jy het dit gedoen nie, nee. Ja, ek weet, dis wat jy veronderstel is om te doen, hè. As jy huiswerk gedoen het, dan gaan check jy agter. Maar julle sal lag. Ek het al baie keer dan kyk ek huiswerk, né? Jy het nou gesien hoeveel stappe. Okay, hierdie was nou kort enetjie. But then there's like 6, 7 steps. And a kid only has the answer. And they're all perfect. Hulle is almal reg, né? Dan weet jy mos nou hulle het agter in die handboek net gaan afskryf. Anyways. Okay, can I skip? No. Goed, nommer 6. Wie skip? Oh, ek wil net sê. Okay, right, so my denominators are 4, 3 and 2, so ek gaan hulle almal maak 12, nee. Wat beteken hier, gaan ek moet maal met 3, please make sure you keep it in brackets, nee. At the second one, I'm going to have to multiply with 4, and over here, I had to multiply with 6, so at the top, I'm going to have 6 over 12. Okay, nou gaan kyk ek net na wat bo staan. Ek gaan hom nou sommer nee. Ek gaan nie 'n stap skip nie. Dat ek net vir julle kan wys why I'm not skipping a step over here specifically is ek wil nou vir julle juis wys oor daai -4, want baie kinders gaan sê dadelik 4m minus 24 and then they forget about this minus being applied to everything that you've got up there. Okay, so dis hoekom ek maar eers gou net so gaan skryf. Nou gaan ek sien dit raak 3m plus 6 minus 4m and then a positive 24 equal to 6. Wie daar daai foutjie gemaak? Net jy, ek kan nie glo nie. Daar sal nog wees, hè? Was daar nie nog van julle nie? Maar dis skaamdrie sê. Okay, so 3x minus 4x gaan vir my gee, hoor vir x m. So gee my minus m. Okay, and the 6 plus the 24 is actually going to give me 30. Maar ja. Julle is so opgewonde. Ek kry vanmiddag my nuwe rekenaar. So maandag het ek weer 'n vol skerm. Okay, so m will then be 24. Okay, jy gaan miskien eers gehad het minus m is 24. Nee. Ekskuus. Jy sou eers gehad het minus m is 24 and then from there take it over, ja? Ek is. Kom ek, dis omdat ek 'n stap wil skip. You would have had minus m. Ja. Minus m is then the 6 minus the 30, so minus 24. En dan is hulle mos albei positief. Ja, wat wil jy sê? Wat? As jy jou formule of jou werking van het afhankelijk na, maar je antwoord is die memo-sin, maar dan is het nie reg en jy vir het saamstel. Nee, kyk, ja, dan sy nie reg. Ja. Want dan beteken dit jy het jou ding gekoop om by die regte antwoord uit te kom, ja. So wat ons doen is ons begin bo merk en dan as jy nou fout het, dan kan jy mos nou obviously nie by daai selle uitkom nie. Juffrou, as jy gaan verkeerd in die bewerking en dan kry ons in die regte antwoord. Dis presies wat hy nou vra. Onthou in die laerskool het hulle gekyk wat is jou antwoord en dan gee hulle vir jou punt, né? Nou ons merk van bo af. So jy kry mos vir jou stappe. Vir sekere goed kry jy mos nou punte. So ek sou byvoorbeeld hier vir jou gegee het vir daai 3m plus 6. So jy 'n punt gekry het, né? Want jy het geweet jy moet daai nomere 12 maak sodat jy die 3 gaan inmaal, né? So daar gaan jy 'n punt kry. Jy gaan 'n punt kry vir hierdie en jy gaan 'n punt kry vir daai. Daar's klaar 3 punte. Né? Dan van daar af, die stuk tussenin is nou eintlik maar graad 8 en 9 werk. Daar weet jy om oorvat to the right side and all of that. So you would probably get your final mark over here. Nee. So as jy enige van daai 3 goed verkeerd gehad het, then you can't end with a 24. So dan sou jy nie as jy dan vir my 24 nog steeds gehad het en jy het ergens fout gemaak, dan kan dit mos nie waar wees nie. Okay. Right, any other questions here?
Goed, dan. This was now linear equations. And then yesterday we said linear equations only has one solution. Daar's net een antwoord vir x of vir die onbekende. In hierdie geval nou een antwoord vir m gewees, nee. So nou gaan ons gou doen kwadraties, quadratic. So instead of just x, you're going to have x squared. Goed. Kwadratiese, daai ek kan ek hier daar insit hê. Vergelykings. Quadratic equations. Right, so the first one, x squared minus 5x minus 14 is gelyk aan 0. Okay, now in this example, I already put it like you actually want to start with it. Meaning, I have everything on the left and then it must be equal to 0. Nee. In die handboek sê hulle vir jou, jy gebruik die 0 factor wet. Nou, toe jy begin factoriseer het in graad 9, het hulle vir jou geleer dat jy wil dit altyd hê is gelyk aan 0, want ons gebruik daai reël van enigiets maal 0 would eventually also give me 0. And that's why we make those brackets equal to 0, nee. Goed, so as jy hierdie gekry het, ja? Ja, hierdie is mos nou gewoon 'n 3 term, nee? So wat sou jou eerste stap dan gewees het? Gaan factoriseer, nee? Okay, and if we factorize this one, we're going to get x minus 7 and x plus 2 equal to 0. En dit waarvan ek nou gepraat het, die 0 factor, of ja, die 0 factor wet, is dat as ek hierdie enetjie gelyk maak aan 0, if I make that equal to 0, it doesn't matter what's happening in the second bracket, because whatever is in that second bracket times 0 will still give me 0. So dis die 0 factor wet waarvan ek praat. Nee. Good. So that is why it's important that that's always your first step. If it's not given like I just gave it to you, dan is jou eerste stap altyd. Gaan skryf jou goedjies dat alles links is en jy moet hê is gelyk aan 0. So ek gaan nou so maak en dan net skryf NB. You can write it in whichever way you want, of skryf daar vir jou 0 factor wet, of skryf moet altyd gelyk wees aan 0. Anything, as long as you remember that you've got to take all of it to the one side and it must be equal to 0. Okay, dan van daar af, as ons nou hierdie eerste hakie gaan 0 maak, then x would be 7. Nee. Right? As ek my tweede hakie gaan 0 maak, then x will be minus 2. Now, yes. As jy sê x plus 7 en x minus 2? Nee, is nie verkeerd nie, maar skryf jy dit aan 1. Nee. Jy skryf hom ook soos x so apart. Ja, dis fyn. So jy bedoel net, jy wil 'n plus voor die 7 hê. Ja, dis fyn. Jy kan. Okay, now this part is important, because in grade 9, we did not emphasize it that much. Ons het dit nie so vreeslik klem gelê nie, want vir ons was dit te belangrik dat jy net eers moes gefaktoriseer het en die hakkies kon oplos. Maar, jy mag nie hier tussenin vir my skryf en nie. You cannot say x is 7 and x is 2. Minus 2. Jy mag nie. Jy moet skryf of. You skryf of, and the English people you write or, nee? Want, dis of x is 7, dan gee my vergelyking nog steeds my 0, of x is minus 2, en dan gee dit vir my nog steeds 0. Okay, it can't be both at the same time. Nou in matriek, eindeksamen, as ons die vraestelle merk, en jy het hier geskryf en, al is jou antwoord reg, dan kry jy 0, want dit wat jy sê is nie waar nie. Okay, so leer dit sommer nou al aan, you must write or. Okay, right, so, as you can see, because it was a quadratic equation, omdat dit 'n kwadratiese vergelyking was, hoeveel oplossings het ek gehad? 2 van hulle. Nee, goed. Okay, nou hierdie ene was lekker straightforward geweest. Nou, kom ons kyk gou die volgende enetjie. Sorry, is daar iemand wat nog skryf daar?
Okay. Voorbeeld 2, what if I were to give you 2x squared is equal to 4x. En dis nou hier waar die nulfaktorwet inkom. What would be the very first thing that you're going to do? That's right. So what will I have then? That's right. 2x kwadraat minus 4x is gelyk aan 0. Nee. Okay, en nou lyk hy weer soos wat jy hom verlede jaar gehad het. Wat gaan my volgende stap wees? Daar's hy. Hoeveel? 2x. Okay, so let's take out 2x as a common factor, which means I'm going to have x minus, right, 2 equal to 0. Okay, nou, alhoewel ek nie 2 hakies het nie, that first part of 2x, it's almost as if that is a bracket on its own. Nee, ons skryf dit nie in hakies nie, nee. So ek gaan dit nou daar los, net dat jy kan sien, maar ons sien hom as 'n eie hakie. Okay, so who wants to tell me what would my x values be? Yes? 0. That's right. So for the first one, that yellow bracket, x will be 0, or in the second bracket, x will be 2. Nee. Is julle nog reg? Redelik straightforward, nee. Goed. Kom ons probeer hom gou so 'n bietjie moeiliker maak. Kan ek maar skip? Ja? Okay. Ek het hom nou nie uitgeskryf nie, maar jy gaan sê 2x en ons maak mos daai hakkie gelyk aan 0, nê? En dan gewoonlik sou jy gesê het ek moet nou ontslaa raak van die koëffisiënt, so I'm going to divide by 2 on both sides, nê, to get rid of that coefficient. Nou dan gaan hierdie mos uitkanselleer, so daar bly net oor x en niks gedeel deur 2 still gives me 0. Okay. Maar jy hoef nie hierdie stappe te wys nie. You could skip directly to x is 0. Okay. Any other questions? Goed, kyk gou hierdie een want dit is baie keer waar ons vir julle vang. So if I were to give you x squared is equal to 36. Ek is seker daarvan. Daar's van julle wat nou al vir my die antwoord kan gee. Wie kan gou raai? Ja? X squared minus 36. Okay, but can you give me the final answer? Yes, ma'am. It's 6 or minus 6. Okay, 6 or minus 6, nee? Okay, hierdie een was eenvoudig, want as ek hom oorvat, dan het hy vir my gegee x kwadraat minus 36 is gelyk aan 0. And then you'd factorize and say x plus 6, x minus 6, want hy was verskil in 2 kwadraat, 2 vierkante, nee? And therefore, x will be minus 6, of x is 6. Nee. Okay, nou gaan ek jou gou met 'n ander kaart gooi. Kan ek maar skiep? Hands up, you still copy? Niemand. Okay. Wat as? Waar is ons nou? Voorbeeld 4. Nee. Wat as ek vir jou dit gee? X kwadraat plus 25 is gelyk aan 0. Wat nou? Now what? Can I factorize? You can't, nee. Because we need a negative in between those two to be able to have it difference in 2 squares. Okay, nou wat nou? Wie was raai? Ja? Ja? Okay, yes. Kyk gou wat sê sy. Ek gaan die 25 oorvat, né? Dan gaan ek hê x kwadraat is gelyk aan negatief 25, né? Okay, and then usually I would want to get rid of that square. En hoe doen ons dit? Square root. Met ander woorde, jy gaan dan hê vierkantswortel van minus 25. Wie wil vir my iets sê? Ja? It doesn't exist. We can't get a negative number inside a square root. Nee. Okay, so what would your answer be? Yeah. Wat gaan jou antwoord wees? Okay, dis ongedefinieerd, maar nou onthou, wat vra hulle eintlik vir my? Hulle wil weet wat is die oplossing. So, omdat dit ongedefinieerd is, gaan jy vir my sê, geen.
oplossing. Okay. Ek wil net gou vir jou sê, dis fine as jy gekom het tot hier, but you could also have stopped over there. Okay. Either one of these two, you would have seen or clicked that it would be a negative within the square root, and then you can just skip to the final answer saying, therefore, no solution. Geen oplossing. And you've got to write it, né? Jy kry 'n punt omdat jy sê daar's geen oplossing. Okay, so moenie net stop by x is vierkantswortel van minus 25 nie. You've got to tell me that you know it can't happen because it's a negative, so therefore no solution. Okay. Maak net daar vir jou 'n notaatjie sodat jy vir volgende keer, want onthou September as jy weer na die goed kyk, you might have forgotten. Jy kan nie 'n negatiewe getal in 'n vierkantswortel hê nie. Okay, so just watch out for that. Goed. Is julle reg om gou self te Dames en here, kan almal stil bly vir die aankondigings asseblief? Okay, ek gaan gou nog enetjie net skryf, jy kan luister. Nou sit so doodstil. Okay, so wat ek hier gedoen het, All of the under 14 swimmers must please meet Mrs. Neethling at the flagpole. Al die onder 14 zwemmers, vlagpaal toe na juffrou Neethling toe asseblief. Die volgende leerders na die algemene kantoor toe. Louwensel Jansen, Zinedine Weir, Lydia Higentobler, André Viljoen. The following learners must please meet Miss Noble in room 12. Laxmini Patel, Stefan Lieter, Nurana Jacobs, Ian Phillips, Kwaye Lalapi, Janai Bester en Natasha Mashushu. Hier is 'n naambordjie wat ingehandig is by die kantoor met die naam Kiara op. Kom haal dit af asseblief as dit joune is. Dankie. okay, kyk gou want na hierdie wil ek gou vir jou huiswerk gee. Jy sal sien dat wat ek hier gedoen het, I first had to sort that out, né? You'll see in my next step I already took the 9 over, so that's where the minus 9 comes from. Then, I have to multiply these out, and that's where I get the x squared plus 10x plus 25. Ek het FOIL gebruik, né? Okay, dan het ek net gou daai tweeetjies gaan vereenvoudig om die 16 te kry. Jy gaan nog huiswerk kry, so moenie werk nie. Now I have a trinomial which I can factorize, en dan kry jy jou x-waardes. Okay, so asseblief, jy kan nie direk gaan sê wat die antwoord is hier heel van die begin af nie. Okay, jy moet eers gaan ontslaa raak. Jy kan nie gaan sê wat gaan hy binne daai hakkie wees sodat dit sê maar 3 kwadraat is nie, want dan kry jy net een van jou opsies. Alright, okay, jou huiswerk. Ek weet my skat, maar ek wil lekker baie kinders sien volgende week. Bladsy 49. En jy gaan sien dis lekker vinnige, dis kort. Jy het nog sien hoe baie het ons nou gedoen, hè? At A 1346. Nee, 222. En at B 38. Right. Dan moet ek net mooi 12, 13. Nee, dis kort, oukies. 17, 22, 24. Dis kort, dis kort. Nee, dis 3 en 8. Okay.